Hierdie 2 meter muur is reg aan die snelweg. Die stormwaterdreins van ander kant die snelweg wat hulle nie hy skoon gemaak het nie, het veroorsaak dat die hele klompie bottels en plastiek en veiligheid van die snelweg laat afbring het. 'N Blok het hier op hierdie muur en hierdie 30 meter muur het uitgespoel 6 meter in die dam in. Daai stormwaterdrein en daai stormwaterdrein, jy kan sien hoeveel goed of hier gespoel die af. Daar's die muur wat hier gesit het en gebreek het en daar's ander stukke aan die ander kant daai boom. Hierdie hele wal wat hier was, wat vir jare en jare oulik gestaan het, het afgeseil soos hulle by baie ander plekke gedoen het. Daai muur en heining, daai kan nie gehou het nie. So al hierdie krokodille nie toe. Oorspronklik toe die krokodille uitkom was ons glad nie seker hoeveel en ons is nog nie seker hoeveel krokodille het uitgekom. Maar op die Tongaatrivier is daar 'n paar krokodille daar wat ons valle gesit het om daai krokodille te vang. En dan hierdie in die omgewing waar ons julle nou gewys het, gelukkig genoeg was daar 'n klompie krokodille onder wat ons opgesleep het in die dam en oor 4 groepe oor die laaste 3 weke het 8 krokodille self huis toe hier geloop waar ons net die hek oopgemaak het en hulle weer teruggesit het. Maar met die hulp van die publiek in die omgewing het ek die krokodille gesien op die Tongaatrivier en daar het ons valle gesit en hoopelik die krokodille sal in daai valle ingaan en dan sal hulle weer terugkom na